vers van tyd verloos, familie. Hier in die begin van die jaar, denk ek, dis die meeste van julle goeie groepe sê eerste keer wat julle weer by mekaar is. Baie welkom terug, baie welkom in die jaar 2024. En mag hier die regtig 'n besondere geseënde jaar wees vir julle as groep. Ons begin hierdie jaar met ons tema, Kom na my toe. Die Here nooi vir elke een van ons, en hy nooi ons keer op keer in die Bybel na hom toe. Ons lees hoe hy verskillende mense nooi na hom toe, hoe hy mense vir verskillende redes en verskillende doele nooi, en dan nooi sien ons 'n klomp keer dat hy sommer net die hele mensdom na hom toe nooi. Ons gaan vandag saam lees uit Jesaja 55, hoe die Here daar vanaf vers 1 die mens nooi na hom toe. Kom, almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon, soos aan Dawid. Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke, 'n regeerder en gebieder van volke. Nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou toe hardloop, ter wille van die Here jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou in eer herstel het. Hierdie stuk wat ons nou gelees het, is die einde van die tweede gedeelte van Jesaja. Hier was die volk nog in ballingskap gewees, en het hulle so stadig aan begin terugkeer. Dit was die einde van hulle lang ballingskap in Babylon. En dan nooi die Here hulle hier. Hy begin en hy sê, kom. Nou ek dink hy nooi hulle eerstens hier fisies uit, en sê, kom, julle tyd in Babylon is verby. Julle ballingskap is verby. Kom, kom huis toe. Kom terug na Jerusalem. Maar dan bedoel hy dit natuurlik baie dieper as net 'n fisiese kom ook. In die tyd wat die volk in ballingskap geleef het, het hulle te doen gekry met baie verskillende gode, baie verskillende godsdienste. En die Here roep hulle hier terug en sê, vergeet van dit wat julle daar leer ken het. Vergeet van hierdie valse afgode. Kom, kom huis toe en kom terug na my. En dan sê hy vir hulle hier baie spesifiek, kom, kom na die water toe. Kom koop en eet. Kom koop sonder geld en sonder om te betaal. Hy nooi die mense uit en hy wil eers aan hulle basiese behoeftes voorsien. Hy sê, kom, kom drink water en kom eet brood. Dit wat jy nodig het, dit is hier by my. Dit wat jy nodig het vir oorlewing, dit kan jy by my kry. Ek dink die Here sê vandag nog vir ons dieselfde. Kom na my toe. Dit wat jy nodig het om te leef. Partykeer is dit fisiese behoeftes, partykeer is dit emosionele goed. Maar dit wat jy nodig het vir hierdie lewe, is by God beskikbaar. Dan gaan hy verder en hy sê, as jy nie geld het nie, kom, koop en eet. Kom, koop sonder geld en sonder om te betaal. God se genade kan ons nie koop nie. Daar is niks wat ons vir hom kan gee, wat sy genade werd is nie. Ons kan geen bedrag, geen tyd van ons, geen goeie dade, niks wat ons het, kan God se guns koop nie. En daarom kom maak hy dit ook so duidelik, maar jy het nie nodig nie. Kom sonder geld, dit wat ek vir jou aanbied, hoef jy nie te koop nie, jy hoef dit nie te verdien nie. Kom, vat dit net. Ek gee dit vir jou. Ek gee vir jou jou brood en jou water. Maar dan gaan hy selfs verder en hy sê, ek gee vir jou jou melk en jou wyn. Twee luxe, Here. Goed wat jy nie nodig het om te oorleef nie. Maar goed waarmee ek jou sommer net wil bederf, omdat ek vir jou lief is. Kom, kry dit alles by my. As ons hele klomp jare in die toekoms ingaan van daar af, dan sien ons hoe Jesus aan hierdie gedeelte dink as hy met mense praat. In Johannes 4 ontmoet Jesus 'n Samaritaanse vrou by die put.
'n vrou wat, baie soos die volk destyds in ballingskap, nie gehoord het daar waar sy is nie. Iemand wat nie ingepas het in die samelewing nie. Iemand wat verstoot was, wat ongelukkig was in haar omstandighede. En Jesus reik na haar toe uit, hy gesels met haar, en dan sê hy vir haar, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry, maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Dit wat God vir ons kom aanbied, as hy sê, kom na my toe, is nie 'n tydelike oplossing nie. Dis nie iets wat jou dors net vir 'n dag of twee gaan les en daarna sukkel jy weer nie. Dit wat God vir jou kom aanbied, is vir ewig. Dit wat hy vir jou gee, is soveel meer as net gewone water, gewone brood, gewone melk en wyn. Hy kom bied vir jou die ewige lewe aan. Is dit nie ongelooflik dat ons God die mag het eerstens om dit te kan doen nie? Daar is geen ander God wat vir jou kan sê, ek bied vir jou die ewige lewe, die ware lewe aan nie, want dis nie hulle sin om weg te gee nie. Ons God is die skepper, hy is die almagtige koning van alle tye, en daarom is hy in staat om vir jou dit aan te bied. En hoe ongelooflik het hy na ons kyk, ons wat nie geld het nie, ons wat niks het waarin hy belangstel, waarmee ons kan onderhandel nie. Hy kom sê, eenvoudig, kom na my toe. Ek sal dit vir jou gee. Ek gee vir jou die ewige water. Ek gee vir jou die lewe. Kom vat dit, dis verniet.